Goeiedag en baie welkom weer by jou lewendige dagstukkie vir vandag, dag 352. En ons tema vir vandag is: begin op die regte plek. Psalm 139 vers 23 tot 24. Deurgrond my, o God, deurgrond my hart, ondersoek my, sien tog my onrus raak. Kyk of ek nie op die verkeerde pad is nie en lei my op die beproefde pad. Ware groei begin wanneer jy toelaat dat God die dieper dinge aanraak. Begin op die regte plek. Gaan jy in op YouTube, Facebook, Instagram of enige ander platform, dan hardloop jy in advertensies vas. Dan praat ons nou nie eers van TV nie. Verloor 10 kg in 10 dae, kry jou lewensvreugde binne 'n week terug. Die perfekte eetplan vir jou bloedgroep. Doen hierdie 5 oefeninge en jy skielik fiks en gelukkig. Oral word daar beloof dat as jy net die pil drink, die dieet volg, die gadget koop, dan gaan alles honky-dory wees. Ongelukkig val baie mense daarvoor, want anders sou hulle mos nie so knaand met die advertensies gewees het nie. Want ons is moeg, ons voel vasgevang. Ons wil gou en vinnige 'n oplossing hê. Dis soos iemand wat heeltyd 'n geel wortel voor jou neus rondswaai. Jy hardloop, jy probeer, jy hoop en dan niks. Of net sulke halfpad resultate. En dan sit jy maar weer daar waar jy was, moedeloos, moeg en effens tot diep ernstig teleurgesteld in jouself. Want dan begin jy wonder, hoekom werk dit dan nie vir my nie? Miskien is dit dalk omdat ons op die verkeerde plek begin. Ons soek oplossings vir innerlike goed in uiterlike dinge. Hoor gou weer wat is Dawid se wenresep. Deurgrond my, o God, deurgrond my hart. Ondersoek my, sien tog my onrus raak. Kyk of ek nie op die verkeerde pad is nie en lei my op die beproefde pad. Hy vra en bid nie: Here, verander almal om my. Gee my 'n nuwe werk. Maak my maar, gee my meer geld nie. Nee, hy sê: Here, kyk binne in my. Wys my wat verkeerd is in my. Lei my. Dis presies waar ons moet begin, binne in onsself. Een van die vrugte van die Gees is selfbeheersing. Kyk mooi, dit is nie iets wat ons eers moet gaan soek of verdien nie. Dit is alreeds in ons, want die Gees van God woon in ons. Die probleem is dat ons buite dinge blameer vir waar ons is. Ons blameer die kos, die stres, die mense, die omstandighede, terwyl ons vergeet dat die Gees ons wil help en vrymaak van die wortels van dit wat teen ons selfbeheersing werk. Jesus het dit self so duidelik gestel in Matteus 6 vers 33. Maar soek allereers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Begin by die regte plek, by hom. Nie by die volgende dieet, die volgende selfhelpboek, die volgende guru nie. Begin by die Here. Vra hom om jou hart te deursoek. Vra hom om jou te wys waar jy jouself saboteer en begin dan om onder leiding van die Gees te werk aan daardie dinge. Jy bely dat jy nie op jou eie kan oorwin nie. Jy verander jou denke. Jy stel grense. Jy leer om nee te sê vir dinge wat jou afbreek. En weet jy wat gebeur dan? Die buitedinge begin van self al hoe meer in plek val. Want wanneer die binnekant regkom, volg die buitekant, nie andersom nie. Die pad vorentoe begin waar jy ophou voorgee. Iets om oor na te dink. Hoekom dink jy is dit vir ons so moeilik om met die binnewerk besig te raak? Wat dink jy kan ons doen om by die wortel van die kwaad uit te kom? Hoe gaan jy vandag begin om onder leiding van die Gees te werk aan dit wat hy vir jou uitwys? Here, ek kom vandag voor U en vra, deursoek ook my hart. Wys my ook die dinge wat teen U Gees werk. Lei my op U beproefde pad en help my om allereers U koninkryk te soek. Dankie dat U my nie los nie, maar my ook van binne af nuut wil maak. Amen. Om elke dag 'n dagstukkie van Lewe Lig per WhatsApp te ontvang, kan jy net jou naam en jou nommer stuur na die nommer wat hier vir jou aangedui is. Stuur dit asseblief vir ons per WhatsApp. Jy is ook meer as welkom om ons Lewe Lig Gemeenskap Facebookblad of ons Lewe Lig Gemeenskap YouTube kanaal te besoek. Shalom.